Goeiedag, ons groet allemaal weer hier tezamen. Ons is bezig weer eens met de stemboodschappen. Ons doen die evangeliebediening van de Koninkrijk van Jah. Goeiemorgen. Goeiedag, en dan mijn gezinnetjes is weer hier zo. Georg, Mani, Cornelia, Ja. Dorinda en die twee woelwaters. En ons allemaal hier tezamen, wat ons graag wil afskop en die ware naar voren brengen. Want ik wil die script een beetje nader brengen. Ons gaan eerst afskop met een liedje. Ons sing die eerste liedje wat ons graag wil zingen is nummer 51. Hoe groot is die? 51, ons gaan dan naar 45 toe. Zo. Hoe groot is die? Ja, my vrous, as ek in stille weiding bewonder al die werke van die hand, sien ek die maan en voel die donderbeere, die kracht hier heel die sterre dan jeg my siel, my rede en my fonds. Hoe groot is U, hoe groot is U. Dan jeg my siel, my rede en my fonds. Hoe groot is U. Ek in stille weiding bewonder al die werke van die hand, sien ek die maan en voel die donderbeere, die kracht die reel die sterre dom vertoon. Dan jeg my siel, my redder en my fonds. Hoe groot is U, hoe groot is U. Dan jeg my siel, my redder en my fonds. Hoe groot is U. Dat is een vrij kort daarzo. Ja, nee, baie dankie. Ik waardeer. Ik wil een paar van de hooglig, van de play. En dan hebben we zo achtergrondmuziek is. Lekker om een pikkie achtergrondmuziek te kan hee. Ons graaf komt met ons gebed. En dan gaan we oor naar die geboeie. Klaar een plekje. Dan zeg ik, ik ga zo staan. Onze Vader in hoogste hemel, voorrecht bij alle voorrecht het ons om stil te raak voor liefdigheid, die almag en kracht. Hier wil ons graag met de begeerte die skrifte voor oopmaak en luister terwijl u spreek. Wat ons graag wil hou en aan vasthou, zodat ons kan hee vir die dag van vandaag, morgen en die dag daarna. Dat dit tot lering en opbouwing kan wees vir ons ieder en elk. Want dit kan slechts van u afkom, want ons behoort aan u, o Vader. Daarom vraag ons het met begeerte in ons harte. Halleluja. Die wet, soos ons die skrif uitlees, ek lees natuurlijk die oorspronkelijke en die rechte naam recht deur, en nie soos het daar wel daar staan nie. So toe het ons skepper al hierdie woorde gesprek en gesê, ek is ja, jou skepper wat jou die Egipteland en die slawe uitgeleid het, jy mag geen ander goede voor my aangesig heen nie. Jy mag vir jou geen gesnede beeld of enige gelijkenis maak wat bo in die hemel is, of van wat onder op die aarde is, of van wat in die water is, onder die aarde is nie. Jy mag jou voor hulle neerbuig en hulle dien nie, want ek, ja, jou skepper, is 'n jaloerse skepper, wat die misdaad van die vaders, besoek aan die kinders, aan die derde en die vierde geslag van die wat my haat, en ek bewys barmhartigheid aan duisende van die wat my lief het, en my gebooie onderhou.
Je mag die naam van Jah, jou skepper, nie uitelik gebruik nie, want Jah sal die een wat sy naam uitelik gebruik nie ongestraf laat bly nie. Gedenk die Sabbatdag dat jy het afsonder, ses dae met jou arbei en al jou werk doen, maar die sewende dag is die Sabbat van jou skepper, dan mag jy geen werk doen nie. Jy of jou seun of jou dogter, of jou diensknegt of jou diensmaag, of jou vee of jou vreemdeling van die poort is nie. Want in ses dae ja, die hemel en die aarde gemaak, die see en alles wat daarin is, en op die sewende dag het hy gerus. Daarom het Jah die Sabbatdag geseën en het afgesonder. Eer jou vader en jou moeder, deur jy daar verleng mag word in die land wat Jah, jou skepper, aan jou gee. Jy mag nie doodslaan nie, jy mag nie verbaster nie, jy mag nie steel nie, jy mag geen vals getuies nie, naaste spreek nie, jy mag nie jou naaste se huis begeer nie, jy mag nie jou naaste se vrou begeer nie, of sy diensknegt, of sy diensmeeg, of sy diensmaag, of sy os of sy eersel of iets van jou naaste nie. Halleluja. En, maar nie, hoe speel die ding nou net, wanneer hy wil? Mensie sê play all nie. Wacht, die sakkie, maak die rechtig sakkie. En, ons het weer eens een traktaakje wat ons behandel, dit was, is deel van een reeks wat ons eindig het. Maar ek is blij om dit wel deel te maak van die Sabbat, want het is nogal betekenisvol. Ja. Om die Vader en Seun uit te wys in wie ons aanbid. So daar is natuurlijk wel kwelvraag oor die Vader en Seun, wat ons daar kan kyk. So waar en wanneer het Vader die Seun voortgebring? Wie is die onbekende Vader en wat is die Vaderse naam? Dit is een groot knelvraag wat die mense daar het. Ja. En wat nogal interessant is dat die mense dit nie achter die kap van die Bijbel kom en weet hoe dit werk. So, lees die volgende saam met my, wat in Johannes 1 vers 2 staan en verder. Manie, jy kan maar lees. En die lewe is openbaar, en ons het dit gesien, en ons getuig en verkondig aan julle die ewige lewe, wat by Vader was en aan ons openbaar is. Met ander woorde, ja, wat by Vader was, is aan ons geopenbaar. Lees verder, 1 vers 3. 1 vers 3, en wat ons gesien en gehoor het, verkondig ons aan julle, so dat julle ook gemeenskap met ons kan hê, en ons gemeenskap is met Vader en met sy Seun Yahusha, die gesalfde. Hoor julle dit duidelik nie? 1 vers 7, as ons in die lig, want dan word ons die lig word uitgewys as Vader. Ja. Baie belangrik. Wandel soos hy in die lig is, dan het ons gemeenskap met mekaar. En die bloed van Yahusha die gesalfde, sy Seun reinig ons van alle wetsoortredinge. Ek moet die antwoord is moet so voor die hand liggend. Ja. 2 vers 22. Wie is die leenaar waarby hy wat ontken dat Yahusha die gesalfde is? Met ander woorde? Ja, spasie deel. Ja, dit met ander woorde, nie net die Rooms-Katolieke of sekere instanties of kultus organisasie wil ek sê, maar die tussen ons wat nie die Seun erken nie. Die wat sê dat die Seun wel die Vader in vlees is, die wat sê Vader in gees, en hy het in een vleeslike lichaam kom ontvang op aarde. Ja. So, dit is van die wereld van praat, en Hakkies noem ons weer een keer, hulle sê die Seun is die Vader in vlees, met ander woorde. Ja. Dus is hulle die anti, of die een wat, die anti-Messias, die een wat iets in die plek praat, of strijdend is. Ja. Die anti. Anti, Seun van Vader. Anti wat beteken in die plek van, met ander woorde, in die plek van die Seun is die Vader. Dit is die anti-Messias wat die Vader en die Seun loon. Ons lees in Johannes, 1 Johannes 3 vers 8. Hy wat die wetsoortredinge doen, is uit die duivel, want die duivel oortree die wet van die begin af. Vir hierdie doel het die Seun van Vader verskyn, om die aarde van die duivel te verbreek. Dit vers 9. Elkeen wat uit Vader gebore is, doen geen wetsoortredinge nie, omdat sy saad in hom bly, en hy kan nie die wette oortree nie, want hy is uit Vader gebore. 3 vers 23. En dit is sy gebod, dat ons in die naam van sy Seun Yahusha die gesalfde moet glo en mekaar lief hê, soos hy ons gebod gegee het. 3 vers 24. En hy wat sy gebooie bewaar, bly in hom, en hy in hom, hy met die hoofletter natuurlijk, met ander woorde Yahusha, ja. En hieraan weet ons, dat hy in ons bly aan die gees, wat hy ons gegee het.
2 vers 2. Hieraan ken julle die geest van Vader. Elke geest wat belei dat Yahushua die gesalfde in die vlees gekom het, is uit Vader. Hoor julle? Ja. Met andere woorde, daar is een geest wat gekom het wat van Vader af. En uit Vader het daar geest gekom en dit is die volgende wese met andere woorde. Ja. Verstaan julle? Oké. 4 vers 3. Bekeerval. Die oprol. Oprol, ja. En elke geest wat nie belei dat Yahushua die gesalfde in die vlees gekom het nie, is nie uit Vader nie. En dit is die geest van die anti-Messias, die anti-gesalfde, waarvan julle gehoor het, dat hy kom en hy is nou reeds in die wereld. Met andere woorde, erken dat ja, die Seun van Vader ook as Vader sy geest van afgesondere is, opgepart, een kant geplaas is. Ek wil as soveel, maar baie mense dink oor die gees bijvoorbeeld, nou dat net vannig oor die gees praat, is baie dink die gees word nou opgedeel en dat is verskillende geeste wat mense ontvang. Nee, allemaal besit een asem, en die selle asem wat hy moet hê om te kan lewe. Met andere woorde, as hy nie daar asem het nie, dan kan hy nie lewe nie. So daar, maar daar die gees is bykie verskillend gemaakt in Malachi 2:15 stand daar, hoekom het hy net in die een daar die asem in geblaas? Met andere woorde, daar is een kracht, Ruach HaKodesh, die kracht is in daar die asem. Nou daar die specifieke, is er daar die specifieke groep geweest, en dit is vir die Israelite, dit was wat hy uitgekore klompie wat gegees het, soos van bijvoorbeeld Adam en daarvanaf is die biologische bloedlijn, hulle het daar die specifieke asem gekry, want as niks op aarde wat nie die geest kan dra nie, ek wil van die plant deur direct tot die mens, moet asem kan haal. Op een of andere manier moet die asem kan haal, en dit is die geest wat ons hiervan praat. Dit is Vaderse geest, hy het allemaal een geest. As niks op aarde wat nie anders is, is net een geest. Al wat verskil is, is die siel. Die lichaam, elke net, is nie, elke ons lichaam is precies die selle. As hy vergaan, he, van stof is jy, van tot stof sal jy, met andere, hy het die ander soort skepping wat hy gekom het nie, hy is stoflik, met andere woorde, die wat die water het gekom het, die wat die grond van die aarde gekom het, met andere woorde, die specifieke oons is klaar, dit is maar so, maar die verskil lee in die siels, Charles. Ja. Dit is waar die verskil lee, elke ene het een verskillende soort. Nie een is die ander baie, want baie keer ek het al vir die interessantheid dan praat hulle bijvoorbeeld van die ene lyk aan precies net jy, maar ek bedoel jy ken hom jy, hy stak in Amerika of Australië hy lyk precies net soos jy, ek verstaan jy met dan een dubbel van jou, of een tweeling wat 100% dieselfde lyk in elkaar, so wat sê dit nou vir jou, met ander woord die stoflike bly stoflik en het is verganklik, het is groet, het is voorbij kan er al word. En wat die geest aan betref is vaders en dit is net syne en dit is allemaal precies die selle geest en die geest is hier om uit, is hier asem uitgeblaas is hier voorbij, is hier ja. Asem klaar, is hier dood intree met ander woord en maar die siel is hier ook hier wat een nieuwe, onmiddellik een nieuwe lichaam kan ontvang ondersteuning vir heerlijke lichaam, maar in der waarheid is dit een loofwaardigheidslichaam, wat nie meer kan sterf, wat in die eeuwigheid kan bly lewe. Maar het te veel gesels, ons gaan oor na 4:3 toe. En elke geest wat nie belei dat Yahushua die gesalfde in die vlees gekom het nie, is nie uit Vader nie. En dit is die geest van die anti-gesalfde, die anti-Messias, waarvan julle gehoor het dat hy kom en hy is nou reeds in die wereld. Hoor julle? Dit is baie, baie, baie belangrijk. En wat toe hulle al gesê, wanneer was dit geweest? 2000 jaar terug. Ja. Met andere woorde, ons moet praat van een baie lang tyd perspektief. Met andere woorde, ja, die Seun van Vader ook, as Vader sy geest, van afgesonderheid of apartheid. Ons het dit eindelijk al gelees. Ja. Reg. Ons gaan nou voort. Nee, dit is pas gek. Ok, ja, het geest by Vader ontvang, en daar die geest in Adam geblaas. Waarvan, of vandaar, het Vader die geest voort, of daarvan is sy geest voortgegaan in die geslag wat dan daarvan volg, wat ons nou nie oor bykie oor gepraat het. Ja. So, en net hulle kan die Seun van Vader onderskei. Ons lees in 4 vers 4 verder. Julle is uit Vader, my kinders, en het julle oorwin, omdat hy wat in julle is groter is, as hy wat in die wereld is. 4 vers 8. Mag dit so bykie maak nie. Ek gaan die ding so bykie kleiner maak, want ek dink hy is bykie te groot. Ok. Beter vir jou. Rekker, so. Ja. Hy wat nie lief het nie, het Vader nie geken nie. Want Vader is liefde. Hey, ek sê die woorde so ver uit mekaar is, dan lees ek die lekker, ja. En dan bring ek met mekaar, dat jy al voor jou kan lees.
4 vers 8, ek het net gelees. Hy wat nie lief het nie, het Vader nie geken nie, want Vader is liefde. 4 vers 9, hierin is liefde van Vader tot ons openbaar, dat Vader sy enige gebore seun in die wêreld gestuur het, sodat ons deur hom kan lewe. Mense, wat wil jy nou meer hoor, as dit ons nou net gehoor het? Ek net hierdie afsit. En so Vader sê dat Yahusha sy eersgeborene is. Maar in Exodus 4 vers 22 staan dat ons as Israeliete ook die eersgeborene seun is. Ja. Met ander woorde, die seun van Vader is die eersgeborene en Israel is die eersgeborene van Jah. Met ander woorde, eersgeborene van Vader en die eersgeborene van Jah, sy seun. Ja. Met ander woorde, ons is in daardie lyn wat saak maak. Ons lees verder in 4:10. Hierin is die liefde, nie dat ons Vader lief gehad het nie, maar dat hy ons lief gehad het en sy seun gestuur het as 'n versoening vir ons wetsoortredinge. Halleluja. Wat wil jy meer hê? 4:14. En ons het aanskou en ons getuig dat Vader die seun as verlosser van die wêreld gestuur het. Elkeen wat bely dat Yahusha die seun van Vader is, Vader bly in hom en hy in Vader. 5:1. Elkeen wat glo dat Yahusha die gesalfde is, is uit Vader gebore en elkeen wat uit Vader lief, wat die Vader lief het, het ook die een lief wat uit hom gebore is. Israel as eersgeborene van Jah moet weergebore word. Met ander woorde, hy moet weer gedoop word, hy moet weer skoon kom sodat hy daar in daardie gedeelte kan inpas in werk. Ja. 5:5. Wie anders is dit wat die wêreld oorwin as hy wat glo dat Yahusha die seun van Vader is? 5:10. Wie is die seun van Vader glo? Wie in die seun van Vader glo, het die getuienis aan homself. Hy wat Vader nie glo nie, het hom tot 'n leenaar gemaak, omdat hy die getuienis nie geglo het wat Vader aangaande sy seun getuig het nie. Hoor jy die verskriklik baie uitwysings oor die Vader seun? Hoe kan jy andersins dink en werk as wat die skrifte dit duidelik vir jou deurgee? Ja. 5:11. En dit is die getuienis dat Vader ons die ewige lewe gegee het en die lewe as 'n lewe is in sy seun. Let wel. Ja. Die lewe is in sy seun. Jy moet nou 'n bietjie net reg lees, ek begin aandag gee wat jy lees. Want ek sien jy begin alweer begin hak reg. Lees mooi. Ja, ek nou en dan. Reg. Kiel is 'n bietjie droog. Ek sien so ding. 5:12. Hy wat die seun het, het die lewe. Wie die seun van Vader nie het nie, het nie die lewe nie. 5:13. Dit het ek geskrywe aan julle wat glo in die naam van die seun van Vader, sodat julle kan weet dat julle die ewige lewe het en kan glo in die naam van die seun van Vader. Hoor jy waaroor gaan dit op een vandag? Gaan oor lewe. Ja. Want ek het baie keer vra mense nou maar wat is die doel van die lewe? Wat maak ons? Hoekom gaan dit so? Wat? Dit gaan alles oor lewe, oor die ewige lewe wat vir ons glo. Ja. Ons is tog nie ewige dood. Ons het mos daai wat ons 'n keuse moet maak en dit gaan oor lewe. En wie is die lewe? Dit is die bron, dit is die energiepunt, waar afskop is Vader, Vader is lig, Vader is die afskop van enige lig, en uit lig het lig te ontstaan, dit is sy seun, hy is die lewe, die seun is die lewe, en hy het te doen net met lewe, en hy wil graag laat lewe, daarom word ons daai keuses gegee, om te kan leef en laat lewe. Gaan voort, 5:20. En ons weet dat die seun van Vader gekom het, en ons verstand gegee het om die waaragtige te ken, en ons is in die waaragtige. In sy seun Yahusha die gesalfde is die waaragtige Vader en die ewige lewe. Hoor julle dit? So. Maar net 'n paar ander verwysings wil ek ook uithaal hier, so ons begin in Genesis 1:26. En ons Skepper het gesê: "Laat ons mens maak na ons beeld, na ons gelykenis." Nou sê ons, né? Ja. Genesis 11:2, 7. Kom, laat ons neerdaal en hulle taal daar verwar. So, onmiddellik hoor ons die ons, wat meervoud is. Ja. Psalms 2:7. Ek wil vertel van die besluit. Vader het aan my gesê, U, wat jou is, is my seun. Halleluja. Vandag het ek U self gegenereer. So, in die Engelse skrif staan, begotten. Dit is H3:205. Jalad. Ja, to bear, to bring forth, to get, wat, enzovoorts. Beget, terwijl, to bear.
Right, gaan voort in Handelinge 13 vers 33. Soos daar ook in die tweede psalm geskrywe is, U is my seun, vandag het ek U gegenereer. Handelinge 8 vers 12. Maar toe hulle Filippus geglo het, wat die evangeliebediening aangaande die koninkryk van Vader in die naam van Yahushua die gesalfde verkondig het, is hulle gedoop, manne sowel as vroue. Maar so, dit is ontzettend belangrijk, want toe hulle geglo het en toe word hulle gedoop in die naam, want baie mense gedoop is in die Vader, Seun en die Gees. Want Matteus sê dan so, sê ek nee, dis nie wat die skrif, jy moet mooi lees wat die skrif oorigste van ons uitlig. En dit is word geslegs gedoop in die naam van Yahushua. Dis al, so, as nie iets anders nie, as nie Gees situasie nie, as jy Vader situasie nie, as jy word, as jy die Vader Seun situasie nou ken, met ander woorde, jy weet Yahushua is toch die Vader. Ja. Wat ons geskep en geskaap het, ons koning is, ons priester is, enzovoort, dan is het reg, jy ken het mos. Ja. Maar hy sê die hele tijd dat hy terugstaan vir die Vader, ja. Die Vader in die hoogste hemel. Met ander woord, die groot bron van lig, ja. wat Vader is. Ek meen, daar staan duidelik, dat dit van die evangeliebediening van die koninkryk vir Vader, deur die naam van Yahushua die gesalfde. Dit is wat daar staan, wat gebruik moet word. Nie van, ek doop in die naam van die Vader, die Seun en die Vader se Gees nie, soos in, nee. Kom het ons altyd een bysit. Ok. Handeling 8. Vers 37. Toe sê Filippus, as u glo met u hele hart, is dit geoorloof. En hy antwoord en sê, ek glo dat Yahushua die gesalfde die Seun van Vader is. Matteus 3 vers 37. Hoor jy nou, dat jy moet glo dat jy Yahushua die Seun van Vader is? Ja. Gisteraan toe praat ons nou weer, en toe ek en man het een bykie gesels oor dit en dat. En toe kom het ook daarom neer, dat ek het altyd vir die kinders gesê, vir julle allemaal altyd geduidelik gesê, as ons met Vader doenig is, werk, glo dat ons met iets werkelijk werk. Meneer, dink dat dit een veeverhaal is, praat ons ver weg, dat ons nou praat oor hierdie ene giggle oor, wat nou oor die sodanige foto's ontvang het by NASA gekry het, dat wys hy nou die satelliet wat geskiet is, nou in die verre niks in nie, en dan draai nou en dan om, en neem hy nou foto's, en soos hy nou afneem, en wys hy, daai kolletjie wat jy amper nie kan sien nie, tussen die miljoene kolletjies, dis die aarde. Nou wie is vir hom dit nou uitgewys het, sal hy net hy wees, maar dis nou die aarde. Nou ja, nou dink jy nou waar plaas jy nou die Vader dan? Verskriklik ver weg, want hulle is op pad na iets toe wat net hulle sal weet waar toe gaan. So hoekom sê jy Vader so ver weg plaas van jou, as wat jy Vader eers moet verstaan dat hy by jou is? As ek bid, moet ek weet ek bid tot Vader, ek is met hom toe doen. As jy nou na jou pa toe moet gaan, ga na jou pa toe, praat met hom, communikeer met hom, wandel met hom, weet, wat ook al sociaal, jy gaan ons met hom sociaal socialiseer. Jy gaan nie met die ander of oor jou pa praat, of met ander is jy jou self so distansieer van jou pa, dat hy op een vandag type van een God is, kom ek in die sê in alle steken, hy is heeltemaal weg, hy is nou te eervol en te bang vir hom, wat is socialiteit gedaan wees? Kom, begin met Vader, so communikeer dat jy kan sociaal met hom kan keer. As jy dit of dat, jy is met sy kind, praat met hom, pa, ek het seer gekry, pa, ek het geld nodig, praat met hom, gesels met hom, bring om, maak om jou pa, maak om joune, maak het joune, besef dat jy moet werk met Vader werk, en sodra jy daai besef het, dat jy met Vader werk, dan het jy moet daai, ek is lus vir lekkertjies, jy het daai kast van houding, jy gaan altyd maar een kind wees, vrou, want ek denk altyd aan Jona, Jona het die opdracht gekry, en het gesê, ek gaan dit nie doen nie, toe spring hy op die boot, en toe slik een vis op hom, die storms het gekom, toe slik een vis om hom, en toe spoeg die vis hom nou uit, toe sê hy nou, ek sal dit maar doen, ek gaan dit doen, nou kom hy en toe sê, vader van nie, ek gaan dit nie meer doen nie, jy moet nou maar gaan, ek gaan nou vergewe, ach, gesit hy onder die boom, en wat sê hy, nou is hy eers opgeblaas, nou dink nie dat hy communicatie tussen hom en vader, was daar gewees, hy het geweet, is werkelijk so, I mean, ons moet ook die communicatie werkelijk daar hee, dat vader een bestaan is, dat hy die werkelijk daar is, baie mense praat om te ver weg, hy is nie ver weg, die mense is hier, praat met hom, gesels met hom, doen werk, wandel met hom, ja, jy wil sê? Ja, ek denk net, wat jy sy kop moet gaan op baie oomlik is van, kijk jy sê, ek het probeer ontsnap, ek is oor die boord van die skip gegooi, ek is geslik dier een vis, uitgespoeg op een strand, en nou, hoe sien ek jy as die staat verbrand het? Want ander woorde, die wijs die
communicatie en die werkelijkheid wat hij geweet het als een vader. Ja. Ons gaan voort met handeling 8. 8 vers 37. Toe sê Filippus, as ek glo met u julle hand, is dit geoorloof, en hy antwoord en sê, ek glo dat Yeshua die gesalfde die seun van Vader is. Halleluja. Matteus 3 vers 17. En daar kom een stem uit die hemel wat sê, dit is my geliefde seun in wie ek wel behaag. Dit is sulke goed as wat jy na vore kan gooi, dan kan die ander nie dit jou antwoord gee. Kan jy dit nie. Matteus 17. 17 vers 5. Terwyl hy nog spreek, oordek in helder ligte wolk hulle met eens, en daar sê een stem uit die wolk, dit is my geliefde seun en wie ek daarbij het. Luister naam. Halleluja. 2 Petrus 1 vers 17. Want hy, met antwoord Yeshua, het van vader die vader eer en lofwaardigheid ontvang, toe hierdie stem uit die luisterryke lofwaardigheid tot hom gekom het. Dit is een interessante sin. Ja, dit is my geliefde seun in wie ek wel behaag het. Ja. Dis is, maar hoor nou wat hy gesê, hy sê vader, die vader. Hoor julle dit? Dit is wat baie belangrik die verse vir ons duidelik uitbring. Hy sê vader, die vader. Verstaan julle dit? Reg. Maar ek wil sê, die volgende stukje is die luisterryke lofwaardigheid. Het is een redelike beskrywing nogals. Handelinge 7 vers 55. Maar hy, met andere Stefanus, ja. Was vol van die reine gees en het die oë na die hemel gehou en die lofwaardigheid van vader gesien. En Yeshua wat staan aan die regterhand van vader. Nou sê hulle, nee, nou probeer hulle daai ding vergeestelik, om sê, dis die krag van vader wat in sy regterhand staan. So met andere nou sê hulle dat hulle deel vader nou in twee op. Met andere woorde, hulle breek om en hulle maak om nou Janus. Twee gezichte. Jong en die ou man gezicht. Een lichaam, sien wat is die kracht van vader en recht. Wil nie met my snert praat, man. Lees die skrifte en doe net wat die skrifte daar is. Ja. Dis al. Recht, gaan voort. Ons het al gepraat, Raai, van veel persoonlikhede in een persoon. 7 vers 56. En hy het gesê, kyk, ek sien die hemel geopen en die seun van die mens aan die rechterhand van vader staan. Johannes 12 vers 28. Weer eens, nee? Ja. Vader, ag u naam. Daar het toe een stem uit die hemel gekom. Ek het dit geag, en ek sal dit weer ag. Lees my eens in die volgende. 12 vers 29. En die skare wat daar gestaan en dit gehoor het, het gesê daar een donderslag gewees het. Andere het gesê, een engel het met hulle gespreek. 12 vers 30. Yehusha antwoord en sê, hierdie stem het nie om my ontwil gekom nie, maar om julle ontwil. So uit die hemel kom daar een stem. Terwyl Yahusha op die aarde was. Daar luister ek, dis hoekom hulle daaroor praat. Dis hoekom Johannes dit probeer vir ons uitwys, sê, hoe sien julle wat ons deel gaan het? Verstaan julle dit? Ja. Psalm 22 vers 1. My vader, waarom het u my verlaat? Ver van my hulp, van die woorde van my gebruik. Hoor julle, dis nou in psalms wat ons dit lees, nie? So dis, psalms is hele paar honderd jaar vroeger gewees, te voor Yahusha, want dan nou, hier kom Yahusha in haar rechte, en hy het die selwe woorde gesprek, en gesê, vader, my vader, Eli, Eli, laba se bagtani. Nou, hoewel al allerhande woorde daar kan voel, dit is wat al gesê is, man, Eli, Eli, laba se bagtani, my vader, waarom het u my verlaat? Ja. Gaan? Matteus 27 vers 46, Yahusha het met een groot stem geroepen gesê, Eli, Eli, laba se bagtani, dit is my vader, waarom het u my verlaat? Die ene stuk paar net van gepraat. Ja, kan voort. Dit is nou in my stukkie. Hy sê, vader was in Yahusha, en het hom verlaat. Vader is in ons, en deur wetsoortredinge verlaat hy ons ook. Yahusha was op aarde, en het geroep tot vader, wat weg van hom af gewees het. Ja. Dan word het na volgende wees. Ja. Gaan voort, Openbaring 11. Openbaring 11 vers 15. Die koninkryke van die wereld het die eiendomme van onze vader geword en van sy gesalfde. En hy sal ons koning heers tot in alle ewigheid. Haar satting is oorwin en verbrysel deur Yahusha, waarvan alles nou aan vader behoort en sy seun, ja, ons koning. Ja. Hy het die skuld kom betaal. Hy het ons weer een kant kom plaas. Hy het ons weer kom reg kry, so dat die nuwe huwelik weer na vore van kan kom. Ja. Ons gaan voort, Matteus. Matteus 6 vers 27. Want die seun van die mens staan gereed om met sy engele in die lofwaardigheid van sy vader te kom, en dan sal hy elkeen vergeld volgens sy dade. Yahusha gaan kom as ja, ons koning, in vaderse grootheid, ja. Lofwaardigheid. Daar het vir Moses gesê, Moses, jy kan nie dit sien nie. Ja.
ons gaan eerst voorbij stap, ons gaan, ek gaan roep, ja, ja, duidelijk gesê, die Seun het duidelijk gesê, en ek gaan die Vader sy naam uitroep, ja. En ek gaan hom loof en prys, ek gaan eerst voorbij gaan, en as ek voorbij is, dan kan jy my van achteraf aanskou, kan aanskou, dit is precies waar het op neerkom, ja. Lukas 22 vers 70, en hulle sê allemaal, is u dan die Seun van Vader, en hy antwoord hulle, u sê dat ek dit is, Johannes 8 vers 28, En Jehoshua sê vir hulle, wanneer julle die Seun van die mens verhoog het, dan sal julle weet dat dit ek is. En uit myself doen ek niks nie, maar net wat my Vader my geleer het. Ja. Dit spreek ek. Halleluja. Johannes 10 vers 25. Jehoshua antwoord hulle, ek het dit vir julle gesê en julle glo nie. Die werke wat ek doen in die naam van my Vader, die getuig van my. 1 Petrus 1 vers 3. Geseend is die Vader en Vader van ons Meester Jehoshua die Gesalfde, wat na sy grote barmhartigheid ons die geboorte van bo geskenk het tot een lewende hoop deur die opstanding van Jehoshua die Gesalfde uit die dode. Ja, as die geleese verse nie duidelik deurkom in besef dat daar een Vader en een Seun is nie, excuse toch, dan is het nie vir jou nie. Ja. Dan, jy kan dit dan nie verstaan nie, jy gaan nie deurkom nie, ek wil al die goeders sê, en jy gaan nog steeds rebelleer, ja maar, en ja maar, dan is dit nie vir jou nie, moet dit dan nie lees nie, kry maar eerder vir jou een of ander cowboy boekie en lees hom maar, lees maar iets anders. Ons gaan voort met 1 Johannes 1 vers 3, wat ons gesien en gehoor het, verkondig ons aan julle, sodat julle ook gemeenskap met ons kan hê. En ons gemeenskap is met Vader, met sy Seun, Jehoshua die Gesalfde. Wat hoor jy, wat lê meer hê? Openbaring. Openbaring 3 vers 5. Wie oorwin sal beklee word met wit klere. En ek sal sy naam nooit uitwis uit die boek van die lewende. En ek sal sy naam bely voor my Vader en voor sy engele. Hoor julle dit? Ja. Daar is altyd, getuienisse in die vaderskant as. En is gewoonlik drie meer getuienisse. Nou, sy raadsitting is altyd daar, en dan gee hy vir hulle, en dan kom het deur na ons toe. Ja. So, daar is orde. Ons gaan voort. Handeling 2 vers 36. Laat dan die hele huis van Israel sekerlik weet, dat Vader hom, ja, die gesalfde gemaakt het. Hierdie Jehoshua wat julle gefolter het, die Right. Die geleese skrif of gedeeltes wys toch duidelik op vir ons uit dat die Vader en die Seun daar is, hulle sal verstaan. Hulle wys vir ons duidelik uit daar van die Vader en Seun. Sê en dat die Vader die Seun voortgebring het. Vader dus die Seun voor die grondlegging van die aarde alreeds gesalf en daar geplaas en vir ons gestel, of hom gesê, dit is jou nou my kind, ek maak soos, met ander weer eens die volgende wese. Ja. Johannes 17 vers 25, Die wereld u nie geken nie. Die wereld u nie geken nie, die wereld ken hom nie, die wereld daar buiten kan ken. Dis ook wat gesê het net ook van die wat dit nog verstaan nie, wil nie, hulle gaan dit nooit mee, like my, dit is nie vir hulle beskore om dit wel te kan ken nie. So, hoekom wil die mens die Vader en, hoekom wil die mens die Vader een naam gee? Eerste plek, hoekom wil hom een naam gee? Moses het ook die vraag gevra, en aan hom is gesê, ek is wat ek is. Met andere woorde, die Vader, en as jy met jou pa praat, dan praat jy altyd op sy naam, of sê jy vir hom pa? Hy sê pa. Dit is ons respect tussen jou. Dit is ook om ek sê, sodra jy die Vader in die hoogste hemel ook daar die nader na jou bring, as hun pa vir jou, as die pa van jou, dan moet jy mos nou die besef hee, dat ek gaan mos jy altyd sê ja, Jawe, Jahua, of wat ook al naam is, jy wil aan... Jy gaan dit mos nie sê nie, man. So, dus, moet die mens nie die pa naam kom soek by my in die skrifte nie. Ons vaderse naam nie. Daar is nie een nie. Die hele tyd die Seun homself voorgestel. Dis ook om, is ons nou die gedeelte wat ons lees van, ek is wat ek is, wat Moses ontvang het, was die Seun gewees. Want hulle sal mooi sien, en mooi lees, daar staan bijvoorbeeld die engel met die hoofletter, dis wat met hom praat. Nou vader, hoe kan nou kan die, nou sê vader, is die skielik nou een engel, met die hoofletter, nee, dis nie waar daar staan nie. Daar word gepraat met van die engel af na Moses te sê, ek is wat ek is. Ja. Gaat sê vir die volk, ek is, het my na julle gestuur. Wat sê dit nou vir jou?
Met andere woorde, daar is iets vir hulle gegee wat bevoed ja is, want die gedeelte wat ons, ek wil nie nou oop gaan, oh, ingaan daarby, maar dit is net een jotty. Ja. Dit is al wat dit is, een jotty, een ja. Ja. En die ja het een klinker ingekry wat hulle sê ja, ei aha. Dus kom ons gedeelte is by ja. So as ons sê ja, moet ons weet, ja, ou verbond, was het net ja, die hoofletter Engel. Ja, oesha, in die nieuwe verbond. Maar ons weet duidelijk dat hy gekom het in die naam van die Vader. En soos ek sê, my naam is Georgdopreem. Ek het besluit dat ek my seun se naam Georgdopreem gaan maak. En hy het besluit om sy naam, met ander woord, die naam is eerst die pasen, dan word het die kindsinne. Die pasen, die kindsinne, met ander woord, is iets wat aangedra word, ja. Aangegee word. Maar dit is my naam gewees. Is logisch die kindse naam, die kind kan ook iets ding doen, wat ook al. Hy kan hy naam verander as hy wil. Hy kan die kind ander naam al goed herseer soos hy wil, maar dan bly nog steeds, dit begin by die pa, en dan verder. So, het ek nou my gedeeltekie klaar gelees, kom ons lees maar van Johannes 17:25. Hy het dit klaar gedoen, net gelees. Ons gaan nou oor na, Exodus 6:2. Ok. Exodus 6:2 staan, en ek het aan Abraham, aan Isaac en aan Jacob verskyn as skepper, die almagtige, maar met my naam ja, het ek my nie aan hulle bekend gemaakt nie. So, ons ken werkelijk nie eers die seun se naam nie. Ja, weet wat beteken, ek is jou losser. In Openbaring 2:17 en 3:12 praat van een nieuwe naam. Ja. Dit is baie belangrijk. Ons iedereen elk gaan een nieuwe naam ontvang. Soos die ene ouwe het ook terecht gesien, elke naam wat wel iemand gaan ontvang, gaan sy ID-nummer wil inkendig sê, ja. Wees. Met ander as ek sê Koos, dan moet jy weet, Koos is nou so type persoon, hy bly hier, hy doen dit, as gaan sy informatie gaan in sy naam wees. Die nieuwe naam wat ons gaan ontvang. Allemaal gaan een nieuwe naam ontvang, en daar die nieuwe naam gaan een groter betekenis hee. Soos ons bijvoorbeeld al die Hebreeuwse name vat. So wat beteken IH, IAH, IWH, IV, nou ja, elke net een verduidelik om te sê, wat beteken dit hier? So met ander woorde, maar ons as nieuwelinge gaan een nieuwe naam ontvang, en daar gaan ons volgens leef en laat lewe. Jakobus 2:1. Jakobus 2:1 sê, my broers, laat julle geloof in ons meester Yeshua gesalfde, ja van onwaardigheid. Met ander woorde? Ja. Juda 1:17. Maar julle geliefdes, met die woorde onthou wat tevore gesprek is deur die apostels van ons meester Yeshua gesalfde. As, met die gestukkie lig vir my, wat ek mooi kan uitlees, as jou Yeshua gesalf was, wie het hom gesalf? Want onthou nou, ons praat van voor die grondlegging. Is dit dan nie die vader nie? Vader ja. Handelinge 2:36. Laat dan die hele huis van Israel sekering weet dat vader hom ja die gesalfde gemaakt het. Hierdie Jehoosja wat julle geoffer het. Jakobus 1:1. Jakobus, in diens krijg van vader en meester Jehoosja die gesalfde. 2 Johannes 1:3. Guns, barmhartigheid, vrede sal met julle wees van vader en vader en van meester Jehoosja die gesalfde. Seun van die vader in waarheid en liefde. Halleluja. So die wat een heerser begrip het, sal nie die seun kan erken as een individu deur vader geskaap of gegenereer is nie. Hulle wat sê dat vader as die seun in die vlees gekom het, maak ook deel van die anti of in die plek van. Ja. Want hulle maak ons nou in die plek van die vader die seun of in die plek van die seun die vader, met ander hulle maak deel het van die anti. Wat al reeds bestaan het 2000 jaar terug. En nog vroeger ook natuurlijk. So, die gestuurde, ons gaan nu net bykie kyk om net onder die gestuurde, maar dan oor Jahusha wat gestuur is, die gestuurde, Matteus 10:40. Wie julle ontvang, ontvang my, en wie my ontvang, ontvang hom wat my gestuur het, 5:24, maar hy antwoord en sê, ek is net gestuur na die verlore skape van die huis van Israel. Onthou nou die gestuur, kom daar na vore, ne? Johannes 3:17, want vader het sy seun in die wereld gestuur, 3:34, want hy, Jehoosja, met ander woorde, wat vader gestuur het, spreek die woorde van vader. Halleluja. Johannes 4:34, Jehoosja sê vir hulle, my voedsel is om die wil te doen van hom wat my gestuur het, om sy werke te volbring. Gestuur het weer eens, nee? Ja, Johannes 5:23, so dat almal die seun kan eer, tot eer net soos hulle die vader eer. Wie die seun nie eer nie, eer nie die vader wat hom gestuur het. Hoor julle dit nou? Jy moet die boodskapper eer om die koning te eer. Dat is orde. Maar die groeding is die erkenning. Dit is die groeding. Erken die vader, want baie beginne nou jou, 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 jou.
Met andere woorden, nou sien hulle nie vader meer raak nie. Dis maar net jou sak. Ja, is nou net of andersom, vice versa. Ja. So besef dat daar 'n vader in die hoogste hemel is en 'n vader ons skepper is. Ja. Ja, maar hy is meer as 'n vriend vir ons. Ja, maar daai wat jy nou sê is reg, want wat het die vriendskap ons lees die vriendskap van Abraham bevoorde. En hy het duidelik gesê Abraham my vriend. Ja. Met ander woorde, daar is niks fout om om 'n pa as 'n vriend vir jou te hê. Ja, ek kan jou vriend. Sorry. Met ander woorde om saam met jou pa bietjie te sosialiseer en om saam met ons te speel, te swem, ja. Of dalk 'n biertjie te drink of wat ook al, jy kan saam met hom sosialiseer. Ja. Grappies maak en dans en spring. Dit is mos niks fout dat 'n pa ook 'n bietjie afkom na jou vlak, 'n jongeling vlak toe om bietjie te met jou bietjie. Ja, bietjie ek praat nie van jol en patrol en so, maar ek bedoel 'n bietjie meer sosiaal om op daai vlak te wees van geselskap en grappie te maak en so voort. Hoekom nie? Gaan voort. Johannes 6 vers 38. Want ek het uit die hemel neergedaal, nie om my ontwil te doen nie, maar die wil van hom wat my gestuur het. Johannes 6 vers 44. Niemand kan na my toe kom as die Vader wat my gestuur het hom nie trek nie. Belangrik. Gaan aan. Johannes 7 vers 16. My leer is nie myne nie, maar van hom wat my gestuur het. Duidelik, nê? Ja. Johannes 8 vers 26. Wat ek van hom gehoor het, dit spreek ek tot die wêreld. Halleluja, wat 8, gehoor het. Ja. Wat het volgende? Johannes 8 vers 29. Hy wat my gestuur het, is met my. Die Vader het my nie alleen gelaat nie, omdat ek altyd doen wat hom welgevallig is. Baie belangrik. Hy is gestuur, weg. Johannes 6 en vers 5. En nou gaan ek na hom wat my gestuur het. Halleluja. Johannes 17 vers 3. En dit is die ewige lewe dat hulle u ken, die ewige en waaragtige Skepper, en Yeshua die gesalfde wat u gestuur het. Ja. Johannes 17 vers 23. Ek in hulle en u in my, sodat hulle volkome een kan wees, dat die wêreld kan weet dat u my gestuur het en hulle liefgehad het, net soos u my liefgehad het. Ja. Die lyntjies raak my vreeslik gekompliseer dan raak ek. 1 Johannes 4 vers 9. Hierin is die liefde van Vader tot ons geopenbaar, dat ons skep Vader sy enige gebore seun in die wêreld gestuur het, sodat ons deur hom kan lewe. Ek sien dit is dinamies te verander. Ek sien ja. 1 Johannes 4 vers 10. Hierin is die liefde, nie dat ons Vader lief gehad het nie, maar dat hy ons lief gehad het en sy seun gestuur het as 'n versoening vir ons oortredinge. Baie belangrik. 1 Johannes 4 vers 14. Ons het aanskou en ons getuig dat Vader die Seun as verlosser van die wêreld gestuur het, of as losser. Ja, en met 'n klomp verwysings. Die hele klomp, soos Johannes 5 vers 38. Ja, die hele Johannes. Pas is julle Johannes. So die geleese stuk wys duidelik uit dat Vader weer vir Yahusha as ja na die aarde toe gaan stuur, weg van hom af en dan die volgende wese na die aarde toe, maar die keer as koning en heerser. Nie as 'n nederige wat op 'n donkie gery het nie, maar as 'n scepterdraande geregtigheid. Eervol en baie respek moet aan gegee moet word. Ons kan ook nou mooi sien dat ja, voor die grondlegging van die aarde alreeds 'n gesalfde was of 'n gesalfde moes gewees het, want hy het die autoriteit van 'n medeskepper by Vader as skepper wel ontvang. Ja. Reg. In Genesis 1 vers 26 en verder staan: En ons skepper het gesê, laat ons mense maak. Die een skepper het aan die ander skepper gesê, met ander woorde, nê? Voort, Openbaring 11 vers 15. En die sewende engel het geblaas en daar was 'n groot stem uit die hemel wat sê: Die koninkryk van die wêreld het die eiendom van ons Vader geword en van sy gesalfde, en hy sal as koning heers tot in alle ewigheid. Let wel, en sy gesalfde. Ja. Markus? Markus 14 vers 36, en hy sê, Abba Vader, Yahusha, ja, met alle woorde, Yahusha stel dit duidelik, dat hy van sy Vader praat, want hy pleit dan voor hom. Ja. Hy sê, Abba Vader. Ja. Reg. So daar is altyd ruimte in vertalings om die teenoorgestelde ook te kan bewys, maar in die geval van Abba en Vader is dit 'n reguitstelling wat nie 'n ander kan sê of hê nie.
Abraham, wat ook een vaderfiguur was, het direct met die hoofletters engel gepraat, met ons praat van ja, in die Ou Testament of verbond, ja, Yahusha in die Nuwe Verbond. Ja. Ons lees in Johannes 3 vers 16. Johannes 3 vers 16. Want so lief het Vader die wêreld gehad, dat hy sy enige gebore seun gegee het, sodat elkeen wat in hom glo, nie verlore mag gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. Want Vader het sy seun in die wêreld gestuur, nie om die wêreld te veroordeel nie, maar dat die wêreld deur hom gered kan word. Hy wat in hom, wat aan Yahusha glo, word nie veroordeel nie, maar hy wat nie glo nie, is alreeds veroordeel, omdat hy nie geglo het in die naam van die enige gebore seun van Vader nie. Dit is die punt, die mespunt, dit is die kernpunt, dit is die verootmoedigingspunt. Dit is baie baie belangrik. So, Johannes 20, de 31. Maar hierdie is beskrywe dat jylle kan glo dat Yahusha die gesalfde is, die seun van Vader, dat jylle deur te glo die lewe kan hê in sy naam. Halleluja. Johannes 10 vers 4. Ek, met ander woorde Yahusha, het u, met ander woorde Vader, respekteer op die aarde. Die werk wat u my gegee het om te doen, het ek volbring. Die werk wat hy gegee is, hy het 'n opdrag gekry en hy het dit gaan volbring. Ja. 5. En nou Vader, ag by my by u self, met die lofwaardigheid wat ek by u gehad het, voordat die wêreld was. Ek het u naam geopenbaar aan die mense wat u my uit die wêreld gegee het. Wat 'n naam is dit? Ja. Ja. Yahusha. Ja. Reg? Hulle het aan u behoort, en u het hulle aan my gegee, en hulle het u woord bewaar. Nou weet hulle dat alles wat u my gegee het, van u kom. Amen. So luister na die volgende, ons lees in Josia 2 vers 15. In die dag spreek ja, sal jy my noem my man, en jy sal my nie meer noem my baal nie. 16, dan. Lees my om jou. Verwyder ek die naam van die baals uit haar mond, so dat hulle by haar naam nie meer genoem sal word nie. Ja. Jeremia 2 vers 8. Die wat die wet hand af, het my nie geken nie, en die forse het teen my oortree. Ek wil net vraag as die wat sê, die wat die wet hand af, het my nie geken nie, en die forse het teen my oortree. Ja. So, verkeerde wet, oké. Okay. Die profete het geprofeteer deur Baal, agter dinge aangeloop en geen voordeel gebring nie. 23 vers 13. Hulle profeteer deur Baal en verlei my volk Israel. Ja. 27. Is hulle daarop, ja? Ja. Is hulle daarop bedag om my volk my naam te laat vergeet? Soos hulle vaders my naam vergeet het deur Baal. Deur Baal. Die klom jaywalkers. Ja. Reg. So die predikers van die dag preek en leer die volk met die alombekende name. Vader, God, Here, Here Jesus, wat in die plek is van die oorspronkelijke naam, wat wel Vader is en Heerser is. En ja, Yahusha. Yahusha die gesalfde. In die plek van die anti en die name gebruik hulle, die baalname. So die Webster woordeboek wys mooi uit die anti woord uit. Against, op, wat is die naam, opposite. Alles, the opposite. Opposite. Opposite, okay. Contrary. Contrary. Or in place of. Dit is duidelik wat die woordeboek vir ons deurgee. So 1 Johannes 2 vers 18, 22, 4, 3. 2 Johannes 1, 17, wat belangrijk is om naslaanwerk te doen. So, allemaal wat iets anders in die oorspronkelijke plek plaas, maak deel uit van die anti. Haasatingse verwarring, dat die seun van die mens nie erken kan word nie, en die wat die mense so leer, is die antichrist, antigesalde, antivader, anti-ja, anti-Yahusha, in die plek van wat strijdend is. So, ter die laaste gedeeltekie is, wat ek net sê, ter afsluiting moet ek dit onderstreep dat daar in een hemel en hemel is. Onse Vader in die hemel wat die gebed het ons het hemel en onse Vader wat in die hemel is. Met andere woorde, ons het hemel en hemel wat ons moet verstaan. So Yahusha praat en bid tot Vader in die hemel waarvan Yahusha sy gesalfde is. Lees ek reg, nie? Waarvan Yahusha, ja. Ja. Kom, sluit maar voort, as met is, ja, as Yahusha word gestuur uit die hemel, ontvang bevele uit die hemel,
word meer gepraat uit die hemele, terwijl hij op die aarde was in sy eie hemel. Ja. Jahusha gaan sit aan die rechterhand van Vader in die hemele, nie hemel nie. Ja, was ons koning in die hemel, waarvan ons voorvaders hom nie meer wil hê nie. Ja, daar sat hem wat in een tydelike heerskappy op aarde het, het Jahusha ons los kon koop aan die folterpaal. En hakies noem ek hier so, Hasatan mag is gebreek en ja, het sy kroon gaan haal. Ja. Want hy is op pad, hy is maar so weer opgevaar daarna. En hy het gebid in sy gebed en sy gesê, laat hulle my lofwaardigheid kan aanskou, dat hulle saam kan kom sien my grootheid. Reg. So die doderyk is bevry, of die wat in die doderyk was, Openbaringe het gekom en Hasatan het nie meer toegang tot die aardse hemele nie. Of die hemel nie, ek gaan nou verduidelik hoe werk het. En Hasatan het sy heerskappy gaan haal by Vader. Och, Hasatan, asseblief. Jahusha het sy heerskappy gaan haal by Vader. En julle keer my ook eens voor die tyd nie. Julle moet dan sê, huh? Ek toets julle nou so'n bietjie, maar ek kom agter julle, bly maar net luister. Ek kyk in die mikrofoon vas by julle kant af. En gaan weer terugkom as ons koning, ja. Reg, dan gaan ek net vannig deurgegee, ons tyd is beperk, is dat daar is drie hemele, baie gee klom hemele hier naartoe, as drie realms met ander woorde. Die eerste realm bly ons in tans, en die realm wat ons in bly, wat doen ons? Ons leef ons is tastbaar en is gloobaar, ons ken die van links na rechts en op en af, met ander woord, dit is wat ons sien, en ons ken diepte en sovoort. Dit is die eerste realm. Die volgende realm is waar die demoniese magte in is, wat ons nie kan sien nie. Ja. Maar die demoniese magte en die engele en die boodskappers en wat ook al, dit is in daar die realm, dit is die volgende hemel. So met ander woord, ons kan nie regtig met mekaar communikeer nie, want ons mag nie, dit is orde. Ons kom hier met mekaar, en die wat krap in die orde, dit is nou die golarei en alle klasvergoede, dit is hulle moeilikheid soek. Dit is die volgende realm. Dan kom jy by die derde hemel waar Vader in woon. Dit is die derde realm wat Vader in woon. Want die engele is, die gevalle engele, die wat saam met Hasatan uitgesmet is, is na die aarde toe gegooi. Met ander woorde is verby dwarsdeur na die aarde sy realm toe gegooi, en die boodskappers bijvoorbeeld, of die seuns, is vastgebind. Hulle is nie eens in die realm nie, hulle is in die aardse realm vastgevang, so dat hulle nie enig iets kan doen nie, maar die wat uitgesmuid is, weggegooi is, en probleme het, en demone, het sy demone of gevalle boodskappers, hulle is in daar die tweede realm, wat hulle in vastgevang is, en ek soort van. Ja. Hulle kan nie meer gaan na die vader of die derde realm, waar vader is nie. So ek nie gedink, ons noem dit vinnig. So dit is die afsluiting van die traktaakie. Ons gaan een liedjie sing. Ons tydperkie is maar redelijk beperk. Ons gaan een liedjie sing en die liedjie is... Ons is allemaal hier te saam. Ons is allemaal hier te saam. Ek gaan na 52 toe, nie? 52. Mooi, is een mooi liedjie? Ja, 52 gaan ons sing. 53 ons allemaal hier bekend. Ons is allemaal hier te saam, vergader in die naam, lofwaardige Heer. Ons is allemaal hier te saam, vergader in die naam, lofwaardige Heer. Ons is allemaal hier te saam, vergader in die naam, om U te loof en prijs. Jahusha, gesalde Jahusha. Ons vergeet nou van onszelf, rug ons op op U, lofwaardige Heer. Ons vergeet nou van onszelf, rug ons op op U, lofwaardige Heer. Ons vergeet nou van onszelf, rug ons op op U, lofwaardige Heer.
te lof en prijs. Voor jou staat de zalte jouw wacht. U is mijn gerechtigheid, ik zal volmaakt en u wel waardig zien. U is mijn gerechtigheid, ik sta volmaakt en u wel waardig zien. Ja, u is mijn gerechtigheid, ik sta volmaakt en u om u te loof en prijs. Voor jou staat gezalfde jouw naam. Halleluja. Ik weet niet, zachter is het. Ik was daar op de einde, maar oké. Nou mensen, ons is nou redelijk gehoor geluister, wat sê die skrifte vir ons oor die vader en seun situasie en scenario, en ek glo ons ieder en elke te redelike tevredenheid. En soos ek genoem het, is die wat na hierdie klomp verse wysings nog twyfel het of baie nonsens vra het, ek noem het sommer nonsens, maar ja. het een probleem, wel het een ja. probleem. Met andere woorde, hy moet achterkom dat hy, ek wist hy het hulp nodig, he. Maar ek wil, as hy nog nie aangekom het, is hy nie. Ja, waar is net, die ding is soos dat staan, mense kan nie tot by Yahusha kom, as behalwe sal die vader getrek, ja, so ander woorde, as dit nie vir hulle geopenbaar word, is dit nie vir hulle nie, dan dink ja. aan hulle voorouers as snert aangevang het, of iets, soos dat lei hulle onder die staf. Ja, soos die wat bijvoorbeeld nou, kers is wel aanhang, en die wat nou paas haas sê, en die klas van goed is aanhang, en dit nou mooi maak, ja. Hulle verander het, en sê, ag, is dit so'n lekker dag vir die familie, ja, dit, hulle maak dit nou mooi. Ek sê, kan ek sulke groot glimlag op hulle gesig, soos, wat, ja, en, maak jou eie dag. Maak jou eie dag in die jaar, bedank. Okay. Baie dankie, man, ek stel het hoog op prijs. En, ons is hier so, ook anders, soos in die liedje geneem, ons is hier vergader, in die vaders naam, en ons sê vir die, baie dankie, want dat is die skrif sê vir ons duidelijk, waar dat twee of meer in my naam van vader is ek, daar. Ja. Daarom moet ons het altyd besef, daarom moet ons altyd hoor, ek sluit af maar met die woorde, om te sê, bring vader as een echte vader, in een vast, tastbare, is iets, nader ja, na jou toe, so dat jy daar die besef kan hê, en dat jy oor kan gaan, en met hom te kan communikeer. Ja, halleluja. En ons koningse naam is, Yahusha, hy is ons vader. Ja. Maar hy duidelijk gesê, kom na die ander vader deur my. Hy sê, kom allereerst na die koninkryk, en al die ander dinge sal vir jou bygevoeg word. En hy sê, niemand sal die vader ken nie, is ek dit nie om aan hom openbaring. So daarom gee ek die openbaring en die vraag aan die Daniel, asseblief, bring die vader en maak hom werkelijk by julle. Ja, halleluja. Ons gaan afsluit met gebed. Georg, jy gaan boekie nader staan vir ons gebed doen. Jy kan die man in, staan hier vir die lijn, kom. Nader in die lijkspeker. Ons groot almagtige Vader, dank dat ons as gesin nie by mekaar kan wees. Dankie dat ons die liefde kan ontvang en kan ervaar. En dankie vir die genesing wat u vir ons bied. En die beskerming. Gans vir so dat ons een geseënde week sal hê. Vol van u en vol van u waardigheid. Mag ons uitstraal wat ons is. En ons is u. Die kinders. En ek vra u vir vergifnis van oortredinge. Die wat ons van weet en nie van weet nie. Mag ons u woord op ons hande dra en op ons gesig te dra so dat allemaal kan sien ons as kinders van u en dat ons voorbeelde kan wees van kinders van u. Ek vraag u ons enig iets verdien nie, alleen in die grootheid. Halleluja. Ek sluit af met die seëngebed om te sê, Vader sal jou seën en jou behoed. Vader sal sy aangesig oor jou laat skyn en jou goedgunstig wees. Ja, Vader sal sy aangesig oor jou verhef en aan die vrede gee. Halleluja.